Gaffy the Toy made his debut in 1998. You never know, Gaffy, like me, could run out for the box again. Okay, Andre. As die mascot, gaan jy die mascot wees. Annelise, you know, you must always dash my love. Anyway. Anna knows two things about rugby. Well, now three. She knows it's played by 15 players per side. She knows you have to pass the ball back. And she now knows that Gaffy the Toy was the fly-off. Number 10. There you go. And now, well done. And now, like, because of that, all these things that I know, rugby expert that I am, Gaffy, gaan ons, het ons vir jou een speelikje ontwerp. Die speelikje naam is pass back. Okay. So wat gaan gebeur is, ek gaan vir jou 10 rugbyballen pass. En jy moet hulle vir my terug pass. Maar jy moet achtertoe, want dis mense het pass in rugby. Hey, hey. Ja, en, ja, en is 10, want jy is nummer 10. Yes. Okay, en wat dit is net een toets om te kyk of jy mal is en of ons jou om kinders kan toelaat, basis. Ek gaan jou na die tyd sê of jou right is, as jy reg. Okay. Ons moet dit so vinnig doen as wat ons moontlik kan. Alright, jy sê jou eerste bal, naast Bota. Skop. Tannemuis. Skoen. Lesotho. Koep. Elektriciteit. Pinkus. New York. Restaurant. ACDC. Headbang. Frozen. Bethlehem. New Zealand. Dan Carter. Diet. Luchten gaan aan. En dierentuin. Oh, my kinders. Okay. Right, ek denk jy is okay. Ek bedoel, jy was nergens violent associations gewees of... Ek wil net een vraag vraag. Elektriciteit het jy gesê, Pinkus? Ja, ons het by ons in ons klas, was iemand wat undercover studeer. Okay. Ons noem al Pinkus. Okay, dat maak en nou sin. En sy moet so studeer, want sy werk by Eskom. Okay, alright. Volgende op even die klank van jou leven. Gaffy the Toy, het 3 jaar, is het Toulouse of Toulon? Toulouse gespeeld. So na 3 jaar moest je een paar Franse woorden opgeteld. Ben oui, monsieur. Ons gaan zien hoe vaar Gaffy the Toy met die Franse taal net hierna. Gaffy the Toy het vir so rukkie in Frankrijk rugby gespeeld. En met vir 3 jaar. En jy sê jy kan so 'n bietjie parlez-vous. Oui. Okay, so ons het nou 'n paar gesegdes in Frans opgeneem. Kan jy vir ons vertel? Maar van die Google tannie af. Ja, die Google tannie. So, hulle is dalk nie heeltemal chaperaal. Okay, so kom ons begin. Ek is seker jy het al hierdie sin gesê toe jy in Frankrijk was. Mon nom Gaffy du Toy et je suis de l'Afrique du Sud. Wat is daai sin? Wel, ek hoop jy Dan Iemand luister, want hy is ons ook local, hy het saam met al gespeel. Maar in elk geval, hy is een goeie Fransman. Nee, daar is, hy het gesê dat my naam is Gaffy en hy kom van Suid-Afrika af. Oh, very nice. Okay, die tweede ene. Où est le stade de rugby? Waar is die stadion? Wat is my speel? Die volgende een is een baie, baie belangrike vraag. Où sont les toilettes? Ek het een nood, ek wil kleinkamertje toe gaan. Vierde ene. Quel chemin pour la gare? Ek denk dat is rechte vir ons nie, André. Ek denk dat dit ons gevraagd. Sê weer? Quel chemin pour la gare? Ja, ek kan nie onthou nie. Nee, jammer nou. Volgens jammer Google, volgens is het waar is die treinstasie? Hoe sal jy dit in regte Frans sê? Nee, ek kap hom sommer net so direct. Où est le station pour le train? Het die brei bietjie gehelp in die Frans? Ja, verseker. Nee, hulle kyk hulle sê ons van al die buitelandse Frankryk speel. As die Afrikaanse, Afrikaners, die mense wie besef Frans praat. Want ons gaan lekker brei. Want ons brei 'n bietjie. Ja. As jy van Maas brei kom, is dit lekker. Van die Swartland. Nou die, ek weet nou, ek is nie seker hoeveel keer jy hierdie sin gebruik het in Frankryk nie, maar kom ons probeer. Puis-je avoir votre numéro de téléphone? Wel, as hy baie oulik is, sal ek my nommer vraag, ja. Daai vraag was, wat is daai vraag gewees? As hy wil weet wat my nommer is, telefoon. Can I have your telephone number? Ja. Gaffy the Toy, baie, baie dankie vir jou tyd vanoggend hier op die Breakfast Special. Nee, is groot plezier, weer eens is een voorrecht om hier te wees en ek geniet julle klomp baie elke oggend. Nee, jy gaan weer kom keier, dat is definitief.